Ek staan hierso op die hoek van Rubida en Rousseaustraat in Murrayfield, Pretoria, binne in 'n uitgrawing wat die stadsraad 'n week gelede gedoen het. Die uitgrawing is klaarblyklik gedoen om 'n waterlek van 'n aard te herstel. Dis onduidelik of die waterlek herstel is. Ek twyfel, want die water lê nog diep. Maar die uitgrawing is hier. Die hoop grond lê hier rondom. Hier is 'n verflenterde rooi en wit lint wat die uitgrawing uitwys sogenaamd. Maar verder is hierdie gat in die middel van 'n besige kruising in 'n besige straat in Pretoria Oos. Net 'n week gelede het hier 'n gruwelike tragedie in Lynnwoodweg plaasgevind waar 'n toeskouer op pad van die Springbok Skotland wedstryd af in Lynnwoodweg in 'n uitgrawing ingeval het. Hy het op sy kop geval en hy het sy lewe verloor as gevolg van die beserings wat hy opgedoen het. 'n Gruwelike tragedie as gevolg van hopelose nalatigheid. Die nalatigheid wat hier gebeur, is heeltemal sigbaar. As 'n mens na daai kant toe kyk en die kamera daai kant toe draai, dan sien jy dat hier 'n pad is wat uit 'n afgesperde gebied loop. Hier is baie min grond, baie min versperrings hierdie kant. En as 'n voertuig laat nag onvoorbereid of roekeloos jaag, gaan 'n voertuig doodgewoon in hierdie gat beland en dit gaan 'n gruwelike ongeluk wees. Dis maar een van die dinge wat kan verkeerd loop. Waarom is hierdie vir ons belangrik? Ons het hierdie week gesien dat mense verloor hulle lewens as gevolg van die hopelose, roekelose nalatigheid van kontrakteurs van die stadsraad en ons het daarmee gepraat. Om 'n gat toe te gooi wat deur die stadsraad se kontrakteurs of sy werkspanne gemaak is, moet jy eers 'n sogenaamde way leave kry. Ek het self 'n ondervinding in my eie huis, op my eie sypaadjie, waar ek in die begin van die jaar 'n waterlek gehad het. Die waterlek is herstel en die gat is nooit toegemaak. 2 weke later het ek en my tuinier besluit ek gooi dit toe. Ek het sedertdien met 'n ingenieur gepraat wat gesê het jy het 'n wet oortree deur die gat op jou sypaadjie toe te gooi. Jy kan dit nie doen sonder 'n way leave van die Tshwane Metro Raad. Die way leave kan jy alleen kry nadat jy toestemmings by 20 verskillende departemente gaan kry het, 'n professionele persoon aangestel het, 'n ingenieursverslag ingedien het en die stadsraad oortuig het dat dit veilig is om 'n gat wat hulle gemaak het toe te gooi. Dit is rompslomp, dit is bureaukrasie en dit is die tipe van onaanvaarbare gedrag wat eenvoudig in hierdie verkiesing omgekeer moet word. Staan by ons, help ons en maak dit moontlik. Ons het dit nodig. Daar is lewens op die spel.